Ons glo alles wat ons dink en dan neem ons dit ernstig op en dan maak dit dit nog meer kragtig. Maar wat van as jy weer 'n gedagte kry van wat van as hy nou ontrou is, of ek kan nooit iets reg sê nie, ek kan nooit iets reg doen nie, of wat dink hulle nou van my? Wat van as jy in stede daardie gedagte net kan observeer sonder om dit ernstig op te neem? Begin jou gedagtes uitdaag, soos ek dink nou maar net weer dit, maar wat anders kan ook waar wees? Of jy kan vir jouself sê, ek kom agter, my brein wil nou hê dat dit wat gebeur het, dit moet beteken. Of my brein is net angstig en dit is oukei. Wanneer jy kan terugstaan en jou gedagtes kan sien apart van jouself, sonder om hulle te oordeel, dan kan jy begin sien dat hulle nie altyd die waarheid is nie.